Hi almal, hi die van Stencil Worx hier. Ek wil vandag 'n kort videoetjie vir julle doen om te wys hoe maklik jy kan decoupage die nuwe Karoo Sjiek papier. Karoo Sjiek het 'n papier uitgebring. Dis nie regtig papier nie, is ook nie 'n materiaal nie. Dis daai tussenin tipe ek weet nie of jy dit 'n materiaal moet noem of jy dit 'n papier moet noem nie, maar dit werk verskriklik lekker. Is nie soos papier wat krimp en bubbles maak as jy decoupage nie, en dis nie so dik soos materiaal wat geneig is om jou produk dik en moeilik te maak om mee te werk nie. Hierdie is verskriklik maklik en ek gaan julle nou wys hoe om dit te doen. Eerstens vat jy jou papiertjie en jy sit hom nou waar jy hom graag sal wil hê. Nou al produk wat jy nodig het om hierdie vas te sit is 'n baie goeie sealer. Hierdie is 'n sealer wat ek in my winkel verkoop, maar enige sealer kan gebruik word. Al wat jy doen is jy gooi 'n bietjie uit in 'n houer. As jou kwas binne in jou houer kan pas, gaan daarvoor. My kwas, ek het gebruik die Hamilton kwasse. Hy's 'n lekker breë kwas. En hy gaan nou ongelukkig nie binne in my houer in nie. So dit was die rede hoekom ek dit uitgooi. Al wat jy doen is maak seker jy sit genoeg van jou sealer op jou kwas. So hy kan lekker gelaai word. Hou vas met die een hand en begin en smeer dit aan. Ek weet dit lyk dik en dit lyk morsig, maar dit werk. Want omdat jy hom nou dik aansmeer, hoef jy nou nie onder te smeer eers nie, jy smeer sommer reg deur. Hierdie is vir my die maklikste manier wat vir my werk. Wat jy kan doen is laai weer vir jou sealer op jou kwas en gaan vir albei jou rande oor. En maak seker hy's goed nat. Omdat dit winter is, word hierdie bietjie vat dit bietjie langer om droog te word. En ag, terwyl ek besig is, ek sommer nou besluit seël ons sommer nou maar die hele ou dingetjie. Dan weet jy sommer ook jou rande is goed geseël. En dat jy nie 'n probleem gaan hê dat jou goed nie sak is vassit nie. Goed, daar's hy. Jy sal sien, as ek hom teen 'n helling hou, daar is nêrens 'n bubbel in sig nie. En dit het nie eers moeite gevat om dit te doen nie. Al wat jy nou doen, wag 2 ure, dit is winter, dit vat regtig langer om droog te word. So ek los my goed om ordentlik droog te word. Doen iets anders, maak vir jou koffie, whatever. En na 2 ure, kom terug, gee hom nog 'n laag, wag dat daai laag droog is en doen nog 'n laag. Ek doen 2 laag, uit en uit oor die rede is ek wil my goed geseël hê. En dis so maklik soos dit. Mense, Karoo Sjiek se papier is regtig so maklik om mee te werk. En ek, soos ek sê, dis vinnig, dis maklik en dis goedkoop. So, dit was nou die vinnige video. Ek hoop dit het julle gehelp. Vir enige navrae kan julle my enige tyd kontak. Baie dankie. Lekker dag julle. Bye bye.